gemeente. My naam is Stefan de Kok en ek gee skool hier by Laerskool Kortrey net hier om die draai en dan is ek ook betrokke by Collight saam met Wieke Skreer by ons tienerbediening. As 'n persoon is ek regtig baie baie lief vir die Here en baie lief vir koneksies en en verhoudings met mense, verhoudings met kinders en dit gee vir my soveel energie om om deur verhoudings mense se lewenskwaliteit te help verbeter en ook om mense te lei na 'n dieper verhouding met die Here. Een ding wat ek ook baie vanhou is om om 'n geseënde lewe te leef. Ek dink dis 'n dis 'n term wat ons verskriklik baie gebruik en ek is baie keer versigtig dat ons nie hierdie term misbruik nie. So kom ek gee 'n paar voorbeelde. Ons is lief daarvoor om vir mekaar te sê geseënde Kersfees wees, nê? Nee, of ons sê vir mekaar wees geseend. Ons het altyd daai een of een of twee ouens wat vir jou sê blessings as hulle jou groet of hulle sê seën vir jou vir alhoondhou omdat ek is so 'n bietjie teologie studeer, ehm um, moet ek nou my groet begin oefen. So ek sê nie net vir mense totsiens nie, ek sê nou vir hulle seën vir julle. Nou klink ek, ek so 'n bietjie meer dom en rig. En dis 'n dis 'n dis 'n dis 'n mooi ding om vir mense te sê en mense geniet dit om dit te hoor. Maar ek wonder altyd is dit bly hou dit sy waarde. Kom ons kyk nou nog plekke waar mense seën gebruik. Wanneer ons groot besluite maak, soos om vir jou ouers te gaan vra om om met jou verloofde te trou of te wil trou. So baie keer wanneer ons groot besluite moet maak, is dit vir ons belangrik dat ons ouers of ons mentors ook hulle seën oor dit uitspreek. Dit is belangrik dat as jy 'n besluit maak om 'n besigheid te begin of om met iemand te wil trou, dat jou mentor of jou ouer dit seën, want dan weet jy dit dra mense se guns waar ons nog baie keer die Here ehm um, se seën hoor of hoor van seën is wanneer ons in Engels sê blessings of god bless. Ons vriende in Amerika is lief daarvoor om te sê god bless America. Ons hoor dit omtrent in elke liewe fliek wat ons sien. Same met dit ook sing ons dit in ons volkslied. Ons sê Nkosi sikelel' iAfrika wat beteken god seën Afrika. Wanneer ons bid vir alvorens 'n vergadering of voor 'n wedstryd of voor 'n eksamen vraestel of voor 'n ete dan sê ons Here seën asseblief hierdie geleentheid. Seën hierdie kos op my liggaam, seën. Ehm um, ons wedstreit help ons om te wen. Seën die vergadering mag ons goeie besluite maak. Ek het nog ek agtergekom dat hierdie hele idee van blessed en being blessed baie voorkom op sosiale media. Ek het so 'n bietjie op Instagram gegaan en gaan net gaan soek hoeveel keer die hitsmerk blessed gebruik word. Hulle sê gewoonlik mos #blessed wat dit soek te kry ek dat 'n 139 miljoen keer word dit as die hitsmerk vir 'n foto gebruik. Nog 'n weergawe daarvan is Blessed Life so 2.1 miljoen keer en Blessed met so ka hentjies wat nou wys dat jy gelowig is 4.7 miljoen keer. Sjoe. Brenda Maas het in een van sy liedjies gesê #Blessed in die liedjie se naam is 24 Karat Magic, 'n lewe wat in weelde is en sy woorde ly so we too fresh got to blame it on Jesus hashtag #blessed that ain't ready for me. So hy sê amper so 'n bietjie wind gat dat sy sukses is maar dank sy aan aan Jesus. Maar as ek met eerlik wees, dink ek nogals is ons veral my generasie lief daarvoor om #blessed te gebruik om vir mense te wys hoe gelukkig ons is, hoe gesond ons is, hoe suksesvol ons is, hoeveel besittings ons het. Hoe waardevol ons lewe in die samelewing is. O, ek kon iemand gehelp het. Daarom is ek #blessed. En ek dink dit dit kan ons baie keer in 'n gevaarlike posisie posisie sit. Want nie almal van ons is gelukkig nie, nie almal van ons is verskriklik suksesvol nie, nie almal van ons is baie gesond nie. En dan mag ek in die gat val om te dink dat as ek nie al hierdie dinge het nie, is ek ook nie blessed nie was ook nie geseend nie. Ek het dan nou gebid vir hierdie wedstryd om dat ons kan wen. Of ek het gebid vir die ete en ek het gebid voor die vergadering, maar die vergadering het nie goed uitgedraai nie. Die ete wat ek gehad het na ons Kersfees het my soveel soetbrand gegee dat ek mos eenoos vat en lewensessens en ons het hierdie wedstryd gewen nie. Nou voel ek soos 'n verloorder. So wat is dan nou die idee van being blessed of om geseend te wees? Nou Ek gespree die laerskool, so ek weet as ek vir 'n graad 7 seun sê wat beteken blessed, dan gaan hy vir my sê dis vanweer sy hare baie kort gesny is en dit is verskriklik erg vir sy arme ego. Maar as ons kyk na die Grieks, beteken um blessed, dit klink makarios en makarios beteken om gelukkig te wees, happy, maar meer as dit, supreme happiness waar die deepest chamber of your soul um overvuld is with satisfaction. Ja is heeltemal heeltemal tevrede. As ons kyk na Afrikaans en Engels, is ons taal soms bietjie beperk met hierdie idee van geseend. Dit hang eintlik maar baie af van van ons omstandighede. Vir 'n Jood wat in die tyd van Jesus geleef het, was die hele idee van geseend wees afhangend van hoe naby jy aan die Here se heerlikheid kan kom. Ek dink as ek 'n Jood was in Jesus se tyd, het ek sommer elke keer wat ek by die tempel toe Tempel was gekyk hoe naby kan ek aan die gordyn kom wat naby aan die ark is net om so naby as moontlik aan aan dit te kom. Daarby het ek ook die reëls gevolg van die Torah, gereeld gebid en al my offergawe gesbring net om so naby as moontlik aan die Here se heerlikheid te wees. Jesus het in et en daai tyd met disippels gewerk. Nou wat is disippels? As ons dit Google, dan sê dit is mense wat Jesus volg. So inderdaad is ons ook dan die Here se disippels. Nog 'n ding is toe Jesus met sy disippels gepraat het op die bergpredikasie waar op die berg van saligspreking soos dit vandag bekend is, het hy met hulle gepraat maar ook met 'n magtone mense wat hulle gevolg het. Hierdie mense wat wat hulle gevolg het was eintlik die laagste van lae klas mense. Ons ons lees dat hulle voorvaders was so laag in klas en van van van, van waarde dat die babiloeniërs en die romeine hulle het nie eers ontvoer dit na hulle lande toe om vir hulle te gaan werk nie want hulle was net so nutteloos geweest. Dis nie die tipe mense wat in skares gebrom het rondom Jesus. Maar Jesus het met sy disippels gepraat en vir hulle gesê: "Julle is nou die apostels, maar kom ek vertel vir julle wat is die ware gelukkig is?" Ons lees daarvan in Matteus 5:1 tot 12. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel geseend is die wat treur want hulle sal vertroos word geseend is die sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde ontvang geseend is die wat honger en dors na nou wat reg is want hulle sal versadig word geseend is die wat barmhartig is want aan hulle sal barmhartigheid bewys word geseend is die wat rein van hart is want hulle sal God sien geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê wees bly en verheug want julle loon is groot in die hemel hulle het immers die profete voor julle net so vervolg Nou as ek hierdie teks lees en ek toe ek dit die eerste keer gelees het, toe dink ek, "Sjoe, maar ek het nou dalk 'n lysie van goed wat ek moet doen." Dan is ek eers geseend. Dit help nie ek het goedders nie, maar ek weet goedders wat ek moet doen, dan is ek geseend. En dit is dalk die verkeerde manier om te dink. Hierdie teks in Matteus sê vir ons dat dis nie goed wat ek kan doen sodat ek gered word nie, maar hierdie is juis die kenmerke en die eienskappe van mense wat reeds in die koninkryk van die Here is. Dit is jou ingesteldheid, hoe jy dink oor God, Jesus en oor mense. Nog 'n ding is dat hierdie reëls of hierdie 12 versies is nie net daar vir predikers of net vir die disippels wat ons weet groot kerkleiers sou geword het nie, maar vir almal. Nog 'n ding wat belangrik is om te weet, is dat hierdie 12 seëninge dan 'n mens nie van mekaar afsonder nie. Dit is nie soos 'n menu waar jy een item kan kies nie. Hulle is eintlik aan mekaar gelink. So wat gebeur met jou wanneer jy hierdie seëninge regtig deel maak van jou lewe? Dis wat gebeur. Jy besef dat jy nie jouself kan red nie. Jy besef jy is afhanklik van God. Deur dit kom jy agter dat jy so vol tekortkominge is. Ek kom agter ek is so vol tekortkominge dat ek eintlik besef ek is arm van gees. Ek begin dan ook daaroor te rou. En ek rou nie net oor my eie nie, ek begin agterkom dat die wêreld rondom my ook tekortkominge het en dit maak my ook hartseer. Maar wat lees ons die Here sê, jy sal vertroos word. Maar met hierdie bewusheid en hierdie genade wat jy van die Here kry en dan ook uitleef ten oor ander mense, word jy sagmoedig. Jy word nie hoogmoedig nie want ek moes nou van my pertjie afgeklim het. Jy word nederig. Jou ingesteldheid teenoor in God en mense verander drasties. Met hierdie veranderde ingesteldheid raak jy honger vir regverdigheid. Jy wil nie meer hê dinge rondom jou moet afgebreek word nie. Saam met dit word jy ook barmhartig en so gee jy vir mense en jy gee hulle doelbewus en natuurlik wil jy dan ook opstaan vir dit wat reg is en jy wil vrede maak. Kom ons kyk na Jesus. Jesus was gebore 'n koning. Hy was in Maria, hy was in Maria se stal hoekom eintlik maar gebore, maar hy het geweet hy is 'n koning. Hy het ook gesterf wetend hy is 'n koning. Maar terwyl hy was is daar heeltemal 'n kontras van 'n koninklike gewees. Sy kroon wat hy gedra het was 'n bespotting geweest. Sy troon waarop hy gesit het was 'n kruis, 'n houtkruis wat aan mekaar geslaan is as sterfde vir mense wat heeltemal niks meer werd is vir die samelewing nie. So daar's 'n verskil tussen hoe ons as mense geseënd sien en hoe die Here geseënd sien. Ons as mense sien waarskynlik om geseënd te wees as om alles te hê wat jy hart begeer, om sekuriteit sieker, te hê. Maar Jesus sien geseënd as om te weet dat God lief is vir jou en dat hy jou in sy hande dra al word jy soms vervolg soos die teks sê. Die geneig kom wanneer ons al hierdie reëls begin volg en weer die eerste versie van hierdie geseënings vergeet. En dit is dat die wat bewus is en weet hoe afhanklik hulle van God is. Ons mis daai punt en daar klim ons dadelik weer op die troon van ons lewe. So hoe dan nou? Hoe is ek geseend en hoe seën ek ander? Dit is eintlik heel eenvoudig. Al wat ek moet doen is om ander mense te laat weet Hoe lief God hulle waarlik het. Daar gaan altyd verloorders in die wêreld wees en daar gaan altyd wenners wees, maar ons weet ook die Bybel sê die wat eerste is gaan laaste wees en die wat laaste is gaan eerste wees. My wens vir jou is dat die Here jou sal seën deur jou bewus te maak hoe hulpeloos jy is sonder sy genade. Dat die Here jou sal seën deur jou hart seer te maak oor die pyn in die wêreld en die mense rondom jou dat jy so sagmoedig sal lewe dat mense sal kan ervaar hoe jy hulle belangrik laat voel en sal wys hoe geliefd hulle is dat jou afhankligheid hartseer insagmoedigheid jou sal honger maak vir regverdigheid in die wêreld hierdie ingesteldheid hoop ek sal jou bemoedig om regtig vir ander mense om te gee boonbehalwe dit is my wens dat jy sal besef dat hierdie nie oor jou gaan nie. Wat weet ons? Ons weet dat Jesus hierdie seëninge gedeel het met sy disippels, weet die weet dat hy aan die kruis sou sterf. Ons lees die Bybel ook as die hele storie en ons weet ook daar is 'n oorwinning wat kom wanneer Jesus van die dood af opstaan. So daarom kan ons met 'n gerust gerustige gemoed hierdie seëninge aanneem en oorfor nie sodat ons gered kan word nie, maar omdat ons weet ons is klaar gered en ons is klaar in die koninkryk van die Here. Kom ons bid saam. So. Here Jesus, baie baie dankie dat ons weet dat ons klaar deel is aan u koninkryk. Mag dit ons harte so honger wees om regverdige, vredemakende en afhanklike lewens te leef. Dankie dat ons weet u seën ons en mag ons tot seën van ander mense wees. Amen.